Datumformate en berekeninge met datums. Nou hier het ons 'n tabel met datums. Eerstens gaan ons die datums kopieer na die verskillende velde toe. Nou hier moet die datum in daardie formaat wees. Hoe gaan ons maak om dit te verander? Kom ons klik regs en dan Format Cells. En dan maak ons seker dat hy op Custom is by Number. En dan kan ons doodeenvoudig die formaat waarin die datum moet voorkom daarin tik. En daar kan ons sien by die voorbeeld dat die datum in daardie formaat is. Wanneer ons op OK klik, sal die datum in daardie formaat wees. Kom ons doen dit weer. Klik regs, selekteer, klik regs, Format Cells, maak seker hy is op Custom, selekteer dit wat daar staan en voeg die datum formaat in. As ons na ons voorbeeld kyk, sal ons sien dit is hoe hy tans was. En ons vas die volgende ene. Klik regs, Format Cells, Custom, voeg die datum formaat in. Kyk na die formaat, dit is hoe dit moet wees. En OK, ons doen die laaste een. En daar is ons datumformaat verander. In Excel sien elke datum as 'n getal, maar ons kan ook sien wat is die getal wat hy gee vir daardie datum. Ons klik op Format Cells en ons gaan na Number toe en ons gee hom geen desimale plekke nie en OK. Daar kan ons sien wat is die datums. Excel begin sy datum by daardie datum en dan tel hy aan soos wat hy tot die datum ouer word. Kom ons kyk na berekeninge van datums. Nou wanneer ons met datums werk, moet ons onthou dat ons altyd moet kyk watter een datum is die grootste. Nou die einddatum is meeste van die tyd is dit die grootste datum. So wanneer ons wil sê hoeveel dae is daar van daardie datum tot by daardie datum, dan sê ons is gelyk aan, ons klik die grootste datum minus die kleinste datum. So met ander woorde, die kleinste een is die een wat verder in die verlede terug is. En enter. Daar gee hy vir ons, daar is 6 dae. Kom ons doen dit weer. Die grootste datum minus die kleinste datum en enter. En kom ons doen dit weer, is gelyk aan die grootste datum minus die kleinste datum en enter. Indien hy nie vir my 'n datum gegee het nie, sou of 'n getal gegee het nie, sou ek moes die formaat gaan verander na number.